baie welkom by Theo Koppeltekenologie. Ons gaan die volgende tyd gesels oor verslawing. En ek wil hê ons moet kyk na 'n great program, die AA, Alcoholics Anonymous program. Dis 12 stappe wat 'n ou met die naam van Bill Wilson en Bob Smith ontwikkel het. Nou, hulle storie is fantasties. Bill Wilson was 'n alkoholist en hy het in 'n groepie, die Oxford Group, behoort. En daar is hy verlos van alkoholisme. En dis 'n groepie wat gekyk het na geloofsgewoontes wat Christen in die eerste eeu gehad het, wat jou kan help om jou in voeling te bring met jouself. Hy het sy pel Bob Smith genooi en die 10de Junie 1935 toe drink Bob sy laaste druppel drank. En hulle reken ook dat dis die geboorte van die AA. En hulle het die Oxford groepie gelos en hulle het hierdie program ontwikkel. Wat miljoene mense al gehelp het. Dis great. Dallas Willard, hy sê terecht dat enige goeie terapie en enige iets wat mense regtig help, noem dit nou 'n model of 'n tegniek, whatever, kan herlei word toe na hierdie program. So, ons gaan die volgende tyd net kyk na lense en deur die via van Jesus na hierdie lens toe, want hulle het ook probeer om vanuit die Bybel uit hierdie program te ontwikkel en te skryf, alhoewel hulle woordkeuses en goed gehad het, wat dit baie meer toeganklik maak vir iemand van enige geloof. Nou, kom ons praat oor Paulus. Galasiërs 5 vers 19 tot 33, maak hy 'n lysie. En hy noem die eerste gedeelte vrugte van die vlees. En hy noem die tweede gedeelte vrugte van die gees. Wat hy sê is, daar sekere goed wat in ons gebeur, wat sekere gedrag na vore bring in ons lewe. En ek dink wat belangrik is, dat hy nie so seer oor die vrug praat, maar eintlik oor dit wat gebeur, wat die vrug teweeg bring. Wat interessant is vir my van hierdie lysie, dat baie van hierdie goed is eintlik goed wat om die heeltyd herhaal. Dit is soos obsessiewe, kompulsiewe goed wat net uitrol en het gebeur oor en oor en oor en oor. En dis presies wat 'n verslawing is. Nou, as ek ontslaa raak van 'n verslawing, dan gaan ek nie help om sê, hoor, hier is die vrug en ek raak ontslaa van die vrug, soos 'n peerboom. Ek wil nie meer pere hê nie, ek sny al die pere af. Ja, jy kan ook skoon wees, jy kan voel jy is verlos. Maar die probleem is, volgende seisoen draai net weer pere. Want die probleem is nie die vrug nie. Dit is in die wortels. En dis met ons gedrag so, ek eet nie net kos nie, ek eet uit my siege uit. Want dis hoekom ons al hierdie soorte kos soorte het, soos mood foods en boerekos en organiese kos en kitskos en kos en my koppie kies eintlik en ek eet vanuit my siege uit. En net so met drank ook, ek drink nie net nie, alkoholist drink nie wat hy dors is nie. Hy drink vanuit 'n ongelooflike diep emosionele en psigiese dors in ons lewe. Hierdie program maak jou bewus van wat daai komponente is en wat daai drywe is. Kom ons begin met vers 19. Ek wil hê jy moet dit net oor en oor lees. Hy lees so: It is obvious what kind of life develops out of trying to get your own way. Dink vir 'n oomblik, wat se lewe is dit wat ontwikkel in jou deurdat jy die hele tyd jou wy wil hê? En dis miskien waarvoor ons kan vra, dat Here, vat ons na 'n wy toe of na 'n manier toe, na 'n plek toe wat my eintlik verlos van myself. Kom, ons praat volgende keer weer.